Como os que perdi, e aviso que me entrusta, como os que perdi. We love you, Lord. You are worthy. You are worthy, Lord. Daar waar u staan, wil u net so oomblik kan bid vanmôre nie. Verklaring maak nie. Daar waar jy staan, net so 'n bietjie jou hand opsteek. En net sê, Here, I just want to praise you with all my heart, with everything that is within me. Lord, I want to worship you. Because you are worthy. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. And I just want to praise you. I lift my hands and say, I love you. You are everything to me. And I just want to lift your name on high. I just want to lift your name on high. I just want to lift your name on high. Yes, we love you, Jesus. You are worthy, you are worthy. You are ready.
Declare it now. I'm no longer. I'm no longer a slave. Yes, Lord, we declare we are children of God. Yes, thank you, Lord, that you have saved us from slavery, Lord. And I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Longer a slave to fear. I am a child of God. Yes, Lord. Yes, Lord, it's more than just a declaration. It is more than just a song. It is the knowing that you have called us to be children of God. Here, dankie dat U ons so ingenooi het in U familie, Vader, en dat ons deelagtig kan wees en seuns en dogters in die huis kan wees. For you are a good, good Father. A Father who loves us, a Father who cares for us, and a Father who is always there for us.
We just want to glorify you, Lord. Even if we go through the Red Sea or a desert time in our life, we know that you are there with us. We just glorify. Ons maak die naam net groot daarvoor, Vader. Dankie dat U ons Vader is. Ons loof U naam. In Jesus naam, amen en amen. Amen, is so welkom hier sit plek te neem. Baie dankie. Is so lekker om net saam met julle die naam van Here groot te maak. Julle sit terug soos 'n see wat teruggetrek het. Ek is nie siek nie. Maar ja, okay, julle sit toe. Vir almal wat op Facebook is, julle sit nog verder, maar baie welkom aan julle ook. Dis sommer net lekker om julle ook deel te hê van die diens vanoggend en ons vertrou dat julle dit sommer net saam met ons gaan geniet. Gooi maar 'n paar comments ook op Facebook, want julle kan hier daarom amen sê, maar daar op Facebook, gee maar 'n amen daar ook as jy dan wil en dis sommer net lekker. Okay, great. Is regtig vreemd om julle so ver terug te sien. So asseblief as julle nou weer boek en weer hier is, don't sit so far back. Los hier 'n stukkie oop as ons worship, maar verder is dit as julle so welkom om net nader te sit. Amen. Good. Nou, baie geseënde Vadersdag. Who's the dads in the house? Steek op jou hand as jy 'n pa is. Ja, trotse pa. Amen, man. Is ons net lekker om pa te wees en aan elke pa geseënde Vadersdag en ek weet nie hoekom sê hulle altyd gelukkige Vadersdag nie of is dit nou gelukkig dit is Vadersdag. I don't know, maar ja, seker daai ene net dankie. Maar aan al die pa's baie geseënde Vadersdag, maar aan my eie pa, ek seker hy kyk ook vanoggend daar so op Facebook vir jou ook dat sommer net 'n geseënde Vadersdag ook en so meer. Nou terwyl ons so in die Vadersdag dinge is, laat ek net gou hoor wie het ontbyt vanoggend in die bed gekry? Yeah, julle is 'n lekker jaloers, hè? dankie my vrou, hè, so 'n special en aan die kinders daarso. Okay, wie het 'n soap en 'n roup gekry? Sokkies? Hy het 'n waterbottel gekry. Dis baie considerate vir jy wat by 'n waterplek werk, koop hulle vir jou 'n waterbottel. Well done, Morney. So dis baie nice. Ek hoor die in gift vir hierdie jaar is 'n masker. I'm just joking. Of dalk 'n haarafspraak. So okay, dankie. Is dit hierdie week haarafspraak? Hey, okay. Ek ook hoor. Nee, kyk, dis sommer net so. Maar ja, hierdie Vadersdag het 'n die aanloop van die Vadersdag het my sommer net so bietjie laat meer dink en wonder oor Vadersdag en die hele setup van Vadersdag. En toe dit nou my natuurlik dieper dink in my eie lewe. Hey, hoe doen ek as 'n pa? Dis wat Vadersdag aan my doen. Okay, buiten dat ek lekker ryk goedjies kan kry, ek kan nie verstaan hoekom jy so ver sit. My vrou het vir my nuwe cologne gekoop. Okay, dit kan wees as gevolg van die stukkie vleis met die knoffel op, nee, Rudolf. So, maar hoe dit ook al sê is 'n Vadersdag het my net laat dink aan, hey, hoe doen ek as 'n pa? Is ek alright as 'n pa? Dan sê, dankie julle, dis sommer baie beter. Is ek alright as 'n pa? Is ek 'n pa wat regtig invloed het en impak maak? En ja, ek wil julle die foto van my kids wys. As julle daarso hom kan opsit, daar sê baie dankie Dominique. Daar's hulle, Ricardo, Daniel en Alzaan. Nou Ricardo is die een wat baie soos ek lyk, die ander lyk baie soos ek ook, net anderste. Okay? Maar Ricardo is die een wat genuine soos ek lyk. Al ons het vir my gevra, hoe is jy? Baie dankie, ek's nog jonk. Okay? Maar net min. Maar hierdie kinders van my leer my ongelooflik baie goed. Okay? En dis wat kinders doen. They teach you a lot of stuff. Toe Ricardo gebore is, toe leer ek hoe om 'n seentjie pappa te wees. Okay, om 'n seentjie pappa te wees is eintlik baie dood eenvoudig. Jy koop net 'n rugbybal. Okay. Maar hoe dit ook al is, dit het my geleer hoe om 'n seentjie pa te wees. Toe Daniel gebore word, toe leer dit my van, hey, ek kan eweveel lief hê al is dit twee verskillende mense. Daar is net, there's just more room for love. Ek het gewonder, hoe gaan dit wees, Jesusie, want ek love vir Ricardo. Hoe gaan ek nou vir Daniel ook lief wees soos vir Ricardo? But the day when he was born, I realized, it's all the same. You just love them. Julle kan amen sê, ek weet, klink bietjie muffled, amen. Maar is alright. Maar hoe dit ook al is,
Ek het dit gerealiseer en ek het dit geleer in my lewe. Toe Elzaan gebore is, toe leer ek hoe great is dit om 'n dogtertjie te hê. Wow! En toe leer ek hoe om 'n dogtertjie dad te wees. In hierdie week het ek dit ook nogal weer geleer, toe sy vir my allerhande goed op my gesig verf, grimering en soaan. Ek het nie die grimering in my hand gehad, dit was in haar hand. Maar ek dacht, sy mag nie die foto share nie. Ok, maar hoe dit ook al, maar dankie, jy sal dit nie weet nie, want jy het twee seuns, nê? Maar hulle het vir my ingekleer, hoor. Dit is net allerhande goedes. Ek weet nie, sy het my amper op TikTok gesit. Ek het soos een van hulle gelyk, vir die wat weet wat TikTok is, maar nie te min. Maar so het ek geleer wat het is om 'n dogtertjie pa te wees. So het ek geleer hoe dit is om 'n pa te wees as hulle gesond is en gelukkig is. Maar ek moes ook leer hoe om pa te wees toe hulle siek is. Ek moes ook leer hoe om pa te wees wanneer hulle nie happy is nie. Wanneer daar teleurstellings kom. Ek het eintlik ontdek in hierdie tyd wat ek net daaroor dink is dat om pa te wees is heeltyd 'n ding wat mens aanhou leer. Is jy evolve. Jy kan nooit net perfect pa wees nie. Ek het agtergekom, I'm not perfect in many things. Ek is nie so perfect in baie dinge nie. Partykeer is ek kortaf, partykeer is ek ongeduldig, partykeer is ek nie net daar vir hulle nie. En dis alles goed wat mens leer. But the one thing that I want them to know, my children, en ek seker elke dad se wens is dat, maak nie saak wat nie, solank jy net terugkom na my toe, vir raad, vir enig iets, I am there for you. That is a dad. Ek kom vanoggend my pa bel, kom sê, yes, dankie dad. Dankie dat ek jou kan bel as ek raad nodig het, dankie dat ek net weet jy is daar. It's amazing. Vanoggend is die heel eerste keer wat my vrou nie haar pa kan bel nie. But so we evolve as dads. Ons groei as pa's. Ek het geleer hoe dit is om 'n tienerpa te wees. Hey, that's not easy, huh? 'n Tienerpa is nie maklik nie. Dok het laas week ook gesê, dis hoekom Abraham maklik vir Isak gaan offer het. Hy was 'n tiener. Jock, dankie vir daai hande klap, hè. Dit is nie regtig so nie, dis teologies heeltemal inkorrek, okay. Maar, so het ek geleer. Ek moes leer hoe dit is om 'n pa te wees toe my seun begin werk. Wat se raad moet ek hom gee? Hoe moet ek optree as hy down and out is, of as hy great is, hoe moet ek optree? So ek leer al hierdie dinge, en soos wat ons aangaan, leer ons om dad te wees. Nou, dit klink net of ek met pa's praat. Ek dis nie my hele gedagte vandag nie. Alhoewel dit Vadersdag is, dink ek is dit iets waaroor ons lekker kan celebrate. Maar wanneer ek praat oor dad wees, dan praat ek eintlik oor mens wees. Ons moet aanhou leer om te adapt. Ons moet aanhou leer om geestelike leiers, geestelike pa's, geestelike ma's te wees vir mense rondom ons. Net soos wat ek 'n pa vir my kinders is, daar die pragtige 3 kinders, so is jy 'n pa van jou eie kinders, maar is jy ook 'n pa van ander rondom jou. Mense wat na jou kyk, mense wat na jou toe kom vir raad, mense wat jou sien as 'n spiritual father in their life. En ons het nodig om daai verantwoordelikheid op te neem. Want onthou nou, en ek sê dit altyd, om 'n pa te wees is die grootste, een van die grootste voorregte. Maar met elke voorreg kom daar verantwoordelikheid. En hoe groter die voorreg, hoe groter die verantwoordelikheid. Om na 'n fiets te kyk of 'n fiets te kry, dis 'n voorreg. Maar om dis 'n voorreg, maar die verantwoordelikheid is ek moet hom net skoon maak. Maar wanneer jy kinders het, it's next level, guys. That's next level. So het ons leer ons wat dit is om 'n voorreg, dit is om kinders te hê, maar dit is 'n verantwoordelikheid om voetspore in hulle lewe te los. En dis juist my tema vandag is, ons is gemaak om spore te los. En ons almal trap spore in die lewe. En dis die ding.
Hy spore kan of goed of sleg wees. Dis wat ek jou net so wil bietjie kom challenge vanoggend. Net so met jou gesels oor, hey, die spore wat jy trap, nie net in jou kinders se lewe nie, maar die mense rondom jou se lewe. Ons is gemaak om daai spore te los. Maar wat is spore los ons? Nou, of jy nou pa is, deur middel van die biologiese proses, nou daarvoor het ek nie seker verduideliking nodig nie. Dokter, anders kan jy dalk vir ons net kom verduidelik. Maar nee, jy hoor wat ek sê. Of as jy pa is, as gevolg van 'n keuse wat jy gemaak het om te sê, I will be an example for people around me. 'n Pa nou. Julle ma's, julle is ingesluit. As ek partykie die bruid van Christus moet wees, kan jy so nou en dan die pa ook wees, okay? Né? Nee? Okay. Ja, but anyway. Nou, net om te sê, geestelike vaders het seuns. Jy kan nie 'n geestelike vader wees as jy nie seuns het nie. If you don't have people who you can invest to. Dan kan jy nie jouself sê ek is 'n geestelike vader of 'n geestelike moeder vir iemand nie. You need to have siblings, kinders, nie siblings nie, dis 'n verkeerde woord. Jy het nodig om kinders te hê. En ek het op 'n interessante stukkie verwysing teks wat ek wil gebruik en sê hy kom eintlik so met 'n curveball in en ek gaan uit Matteus uit lees Matteus 17 vers 1 tot 5. Jy kan lekker volg op die skerm ook as jy wil. Is 'n interessante ding. Nou gaan hulle vir my vra, Daniël, hoe gaan jy daarby uitkom? Maar ek gaan nou vir julle verduidelik. En na 6 dae het Jesus vir Petrus en Jakobus en Johannes sy broer saamgeneem en hulle op 'n hoë berg in die eensaamheid gebring. En hy het voor hulle van gedaante verander en sy aangesig het geblink soos die son en sy klere het wit geword soos die lig. En kyk, daar verskyn aan hulle Moses en Elia in gesprek met hom. Toe begin Petrus vir Jesus te sê, Here, dit is goed dat ons hier is. As u wil, laat ons 3 hutte maak. Vir u een en vir Moses een en een vir Elia. En terwyl hy nog spreek, oordek 'n helder digte wolk hulle met eens en daar sê stem uit die wolk, dit is my geliefde seun in wie ek welbehaag het. Luister na hom. Vir my wat interessant is rondom hierdie gedeelte is die karakters wat hier verteenwoordig word. Dit is Johannes, Jakobus en Petrus, die disciples, die seuns, the sons of the house, okay? Die seuns en dis Jesus wat die geestelike vader rol speel. Maar daar is 2 ekstra karakters. Elia en Moses ook. En as ons gaan kyk na hulle lewe, die geestelike vaderrol wat hulle gespeel het in 'n Joshua en in 'n Elisa se lewe, dan now it feels like coming together. Het jy al ooit by 'n persoon gesit en jy hoor net al hierdie wyshede en jy wil net nog langer daar bly. Jy wil net nog langer hulle daar by jou hê dat jy selfs bereid is om te sê hoorie so ek wil man kom ons bou vir julle 3 hutte dat julle net hier is. Dis wat gebeur wanneer jy tussen geestelike vaders is. Dis wanneer jy is tussen mense wat soveel input het om te gee, dat jy nie anders te kan as om te sê, I just want to be there and take in whatever they have to give. En dis wat Johannes en Petrus en Jakobus hier sê is, kom ons bou vir hulle hutte, oor dis so lekker in hierdie teenwoordigheid van hierdie mense. En ek gaan juist hulle gebruik vir Moses, Elia en Jesus as die vaderfigure om vir ons die 3 spore, 3 verskillende spore wat hulle kom los het in mense se lewe, ook vir jou te kom uitdaag om daai tipe spore in mense se lewe te trap. Okay? So just bear with me in this and kom ons gaan op hierdie journey, kom ons stap op hierdie journey, kom ons loop op hierdie mind the pant. Kan niemand sien eers lag nie, julle almal het maskers op. Dis nie 'n goeie grapie nie. Okay, but anyway, bear with me man. Moses het nie die beloofde land. Hy het hom wel gesien. Maar dit was Joshua wat die volk ingelei het. Ons leer van Elia het al hierdie wonders en hierdie tekens ook gedoen en hy ek weet sy mantel op die water geslaan en die water het ook oop gekloof en so meer. Maar as ons verder lees, dan lees ons van Elisa se wonderwerke was soveel groter. Jesus het sy disippels geleer. En dan sê hy, man, groter dinge sal julle doen as wat ek gedoen het. En dit is wat 'n pa doen is, he wants his children to have a bigger footprint in life. Maar kom ons gaan na die eerste spoor. Die spoor van belofte en hoop. Moses.
Moses, kom ons kyk na sy lewe nou. Kom ons sit jouself net so 'n bietjie vir 'n oomblik in Moses se skoene. Okay, se sandale dan, okay? Sit jouself net so 'n bietjie in daai moment van sy lewe. Hy moet die volk uitlei. Hy is nie op pad na 'n jagtrippie net met mans nie, okay? Hy is op pad met mans en vrouens en kinders. Ek nog iemand van hom sê ouch. Maar just bear with me in this. Ek word net gou-gou. Hierdie ou, hy moet 'n hele volk uitlei, dis vrouens, kinders en dis 'n hele volk. Dis nie net 'n gesin wat hy gou vinnig by mekaar kan maak en sê hey ouens, hier is die reëls, regulasies, kom ons doen dit nie en dan gaan ons nie. Hy het hierdie hele volk wat hy moet uitlei. Hy travel ook nie die tuinroete nie. Okay. Hy travel die woestyn. En hierdie travelling van hom is nie net okay. Ek wonder hoeveel kere die kinders dankie daar gesê, "Are we there yet?" "Are we there yet?" "Moses, are we there yet?" 40 jaar. So, dink 'n bietjie in hy het hierdie belofte. Hy het hier die hoop van die beloofde land. But there's a lot of negativity around him. As klomp dinge wat gebeur, lewe gebeur, dinge val dalk bietjie hier uit mekaar uit. Ek meen, daar is klomp dinge wat gebeur en ons ken die hele verhaal van Moses en die volk wat in die woestyn is en die waar hulle op die berg gegaan en waar hulle die goue kalf gemaak. Ons ken daai verhaal en ons weet wat 'n struggle hy gehad het. Kom ek sê vir jou, dad, as ek myself so bietjie in jou skoene moet sit, dan weet ek jy het ook struggles. Dis nie ook net vir jou 'n tuinroete elke dag wat jy moet travel nie. Daar is ook heeltyd van dad are we there yet? My kind net nog so 'n bietjie bid nog net saam met my. Of daar is nog steeds hierdie geleenthede wat na jou kant toe kom wat dit voel vir jy hey, I'm in a desert. En al wat jy het is hierdie belofte dat God met jou sal wees. Al wat jy het is hierdie belofte dat God het gesê ek het vir jou 'n toekoms, 'n hoopvolle toekoms. Al hierdie wat jy het is dat jy weet dit is God met ons, God in ons, God saam met ons. En in jou travelling voel jy partykeer, "Ag, ek's moeg, ek kan nie aangaan nie." But still you know there is something in the front. Daar is 'n belofte in voor. Maar soos ons die verhaal ken, het daar 'n daar gedeelte gekom waar God wel vir Moses die beloofde land gewys het. Maar hy het hom nie beherwe nie. But Moses had a son. En ons lees dit in Josua 1 vers 1 tot 3. En na die dood van Moses, die knegt van die Here, het die Here met Josua die seun van Nun, die dienaar van Moses, die dienaar. Ja, partykeer wanneer ons hierdie sien, hè, wanneer ons sê die dienaar, hè, dan dink ons dadelik okay, hierdie is iemand wat net surf. You know what? When you're a son in the house, you need to surf. As jy kinders het, okay, moet hulle nou nie misbruik nie, asseblief. Maar dis iets wat jy in hulle lewe leer. Jy leer dit vir hulle. To be servant-hearted. Om 'n servant hart te hê. Dis hoekom hulle dit doen. Maar partykeer dink hulle nee, dis sommer net nee, dad wil dit nie doen nie, daarom moet ek dit doen. Maar you can only lead by an example. Moses did it. Maar hy het 'n dienaar gehad. Kom ons lees verder. Die dienaar van Moses gespreek en sê: "My knegt Moses is dood. Maak jou dan nou klaar. Trek deur hierdie Jordaan, jy en hierdie hele volk na die land wat ek aan julle, die kinders van Israel sal gee. Elke plek waar julle hulle voetsool op sal trap, dit gee ek aan julle, soos ek met Moses gespreek het." Ek wil vir jou kom sê dat daar is soveel kere wat daar dinge gebeur in jou en my lewe dat ek en jy is besig om die voetspoor te loop in die lewe, maar dit is nie ek en jy wat daai belofte gaan inpalm nie, maar weet jy wat, dit sal vir my die grootste vreugde wees dat elke belofte wat God oor my lewe gespreek het, dat my kinders dit sal beerwe in hulle lewe. Why? Because I'm here to serve God in everything I do and I want to have a godly goddelike nageslag.
Ek weet wat God oor my lewe gespreek het. Weet jy wat God oor jou lewe gespreek het? Do you know God's promises in your life? Do you know God's promises for your children in your life? Elke plek waar jou voetsool op sal sit, sal ek aan julle gee. Dit is soos 'n plantasieboer. Hulle plant 'n boom wat hulle nooit self gaan afkap om te verkoop nie. Maar sy seun gaan. Dink net as hy nie daai boom geplant het nie, dan het sy seun nie 'n toekoms nie. Dat ek weet baie keer hou jy aan plant en jy hou aan plant en jy hou aan plant en jy voel jy het nooit die vrug gebruik daarvan nie. Just keep on doing it. It was never maybe meant for you, but for your children. But for your children. Watter spore laat jy in jou kinders en jou geestelike kinders se lewe? Laat jy 'n spoor van belofte en hoop? Of is jy die een wat altyd negatief en moedeloos is en nie wil aangaan nie? Nee, jy het 'n belofte, jy het hoop. Trap daai spoor. Trap daai spoor. Ons gaan kom by die tweede spoor. Dis die spoor van groter spore. interessant, hè? Die spoor van groter spore. Nou kom ons kyk hier na die spoor wat Elia in Elisa se lewe getrap het. En Elia weet al hier in 1 Konings 19 rond, weet hy dat hy gaan sterf. Maar omdat hy gaan sterf, weet hy dit wat God vir hom gegee het, gaan nie ophou nie. He needs to find someone to carry it on. Kom ek sê net gou-gou vir jou, ek weet nie, elkeen van ons het 'n calling op ons lewe, wat God ook al vir jou gesê het, of dit nou is om 'n pastoor te wees eendag, of is dit om net ergens te werk en vir die Here iets te beteken in die werkplek. Daar waar jy is, God has placed a calling on your life. But God has not made the calling Danny. The calling is the calling. Hoor julle wat ek gou hier probeer net vir julle sê is dat jy is nie groter as jou roeping nie. Jou roeping moet aangaan. Jou dit wat God vir jou kom gee het en ek's 'n firm believer daarvan dat baie keer in ons lewe dit wat God in my lewe moet deurgedra word in die nageslag en my kinders sal dit uitleef en voortleef. Dankie Jock. And that's it. Ek wil hê my kinders moet in my spore volg. Ek wil hê hulle moet groter spore as ek trap. En Elia het gegaan en hy het gaan soek en hy soek en hy kry vir Elisa. God wys hom Elisa en hy gaan na Elisa terwyl Elisa besig is om te ploeg. Ekskuus tog. Verskoon tog en hy sê toe vir hom, "Oké, maar kom. Hier is jou mantel." Hy gee sy calling. Nee, Elias, hy gee vir hom 'n mantel en hy sê, "Neem jou mantel op en dan gaan." Daar gaan hulle. En hy volg hom en vir 'n tydperk leer Elia en hy wys hom en hy wys hom hoe om die spore te loop. En hulle kom dan hier in 2 Konings 9, 2 vers 9 kom hulle daarso op 'n plek waar Elia weet, okay, dis nou tyd. Elisa weet dit ook. Hy weet dis nou die tyd vir Elia om te sterf of om weg te gaan. Hy weet nog net nie hoe nie. En soos hy stap, kom ons lees wat sê vers 9. Toe hulle deur is, sê Elia vir Elisa, "Wat wil jy hê moet ek vir jou doen voordat ek van jou weggevat word?" En Elisa het geantwoord, "Mag daar tog 'n dubbele deel van die Gees op my kom." Wat 'n mooi, mooi promise. Dat ek net nodig dat 'n dubbele deel van dit wat God in jou geplaas het, ook in my sal wees. En dis daar waar hy sy mantel vir hom gee, of sy mantel het afgeval toe die vier perde kom en Elisa neem die mantel op. Hy skeer sy mantel. Sometimes you need to leave your past behind. Okay? When God has called you to do something. Maar toe hy Elia se mantel op, toe hy 'n dubbele seën. Hy stap ook, sit die mantel op die water en dit gaan oop. En dit is dit. Hy kom by 'n fontein. Hulle sê vir hom hierdie water is sleg. Hy sê man bring die Here wys vir hom, hy moet vir hom 'n nuwe bak met sout inbring en hulle gooi dit in die fontein en daar drink hulle vars skoon water. That's God working through him. 'n Groter deel, 'n groter porsie van God se guns en se seën was
op Elisa gewees. En dis wat ek vir julle sê, dis ek wil hê my kinders moet my spore volg, maar ek wil hê hulle moet groter spore trap. Ons het nie nodig om ons kinders terug te hou om iets te wees wat ek graag wou gewees het nie. Ons het juist nodig om hulle op te hou om daarby uit te kom vinniger. As ek dan die geestelike vader kan wees wat vir my kinders en vir mense rondom my, wat vir hulle kan spaar die seer kry, vir hulle kan spaar die swaar lesse in die lewe, om vir hulle te sê, I'll push you in front, ek wil hê jy moet groter spore trap, dan moet ons so wees, en so ek ons as geestelike vaders, moenie toelaat dat die bedreigingsgogga jou beet kry en die remskoen word van die geestelike seun of dogter nie. We need to lift them up. Hulle moet op ons skouers kan staan. Hierdie prentjie wat ek daar het, en julle gaan nou sien, is vir my nogal so profound. Wie dit al gedoen? Met sy seun of sy dogter? Hy kry hom net nie in nie. Dan kom dad, tel hom op, en gooi hom in. En hy vreugde wat hy net beleef, en hy het hom nou ingegooi. Wie is die een wat die victory het? Die kind, maar in my hart, as pa voel ek soveel beter, soveel trotser. Because I could pick him up. Kom aan dads, maak seker dat jy die pa sal wees, kom aan geestelike leiers, maas, paas, wie julle ook al is, vat die verantwoordelikheid en sê, al, ek wil hê my kinders moet groter spore as ek trap. Dan by die laaste spoor, spoor van liefde. Die spoor van liefde, Jesus het 'n spoor kom laat van liefde. Hy het 'n spoor kom los in die lewe van disippels. Nie net in hulle lewe nie, maar ook so in ons lewe. Maar hy het 'n spoor van liefde kom los. As ons sy impak was groter as die impak van die wet. Mense het die wet onderhou omdat hulle bang was vir die nagevolge en nie noodwendigheid liefde uit nie. Maar toe hy gekom het, en omdat hy ons lief gehad het, daarom wil ons dit uitleef. Wanneer jy iets met wet probeer reguleer, en hierdie is baie van toepassing in jou huis ook, okay? Net so by the way, ek sê nie dis verkeerd om reëls en regulasies, jy moet reëls en regulasies hê, maar jou vertrekpunt moet liefde wees, okay? As jy reëls en regulasies het van, kom ons, en die beste verduidelik wat ek daarvan kan kry is van 'n sirkusleeu. Het jy al 'n sirkusleeu gesien? Dis wow, hè? Ek weet, hy staan naast in die arena en dan sit. Jy het al gesien, elke keer as die sweep klap, dan sit 'n ander move. Is dit nie so nie? Is jou kinders so? Dat elke keer as die sweep klap, dan kom die nuwe move. Sirkus leeu is eintlik 'n patetiese figuur. Dis die leeu wat in die veld is, wat brul, wat hy vryheid het, wat daar stap en 'n wete het, that I am the king of the jungle. Ek is die een wat hier moet regeer. Ek wil my kinders so groot maak. Ek wil hulle daai voorbeeld vir hulle daar wees, en my verwysing moet liefde wees, want ook uit liefde uit, wanneer hierdie dinge belê in hulle lewe, dan is dit hulle verwysing in hulle lewe, wanneer hulle met mense werk, is hulle verwysing liefde. Jy kan, ek wil nie aannames maak nie, maar ek wil vir jou sê, jy kan met liefde baie verder kom, as baie keer as die ander kant om. Nie dat ek sê, jy mag hulle nie pak gee nie, okay, that's not in the picture now. Okay, hulle maak ook ander moves as jy hulle pak gee. Maar dis nie wat ek sê nie. Dan moet reëls en regulasies, maar jou basis van dit is liefde. Jesus het dit ook gedoen. Hy het ook gekom met dinge, maar alles was vervat in liefde gewees. Hy het die spoor van liefde kom los, en omdat hy ons lief gehad het, daarom wil ons, daarom leef ons volledig uit na hom en dit wat hy doen. Dit is hierdie liefde wat hy kom ons leer het, wat dit is wat vergifnis is. Dit is hierdie liefde van omgee, wat hy vir ons kom wys het. Hierdie liefde van heel maak, niet maak. Hierdie liefde van ewigheidswaarde spore in jou en my lewe. His love is steadfast and unfailing. His love comforts us. God's love is revealed to us through Jesus Christ.
But it is poured into us through the Holy Spirit. His love compels us to love one another. En dis die spore wat hy kom los het, dat hy, ek en jy ook daai spoor van liefde sal uitleef. Efesiërs 2 vers 4 tot 5, en ek is amper klaar. En lees die volgende, hy sê, maar God wat ryk is in barmhartigheid, het ons deur sy grote liefde, waarmee hy ons lief gehad het. Ook toe ons dood was deur die misdade, lewend gemaak, saam met Christus, uit genade is julle gered, en saam opgewek, en saam laat sit in die hemele, in Christus Jesus. Toe ek hierdie skrif lees, toe is dit vir my so van, His love has come to change our position to be seated in heavenly places. Is dit nie wow nie? Hy het ons posisie kom verander deur sy liefde, dat ons ook in hemelse plekke kan sit. That we can, our reference, alles wat ons doen, word nie meer gedoen uit onsself nie, dit word uitgedoen uit Christus wat in ons is. Wanneer ons hierdie spoor van liefde los, verander dit die mense rondom ons. Hierdie spore van liefde, hierdie spoor van groter spore, hierdie spoor van dan die belofte en hoop. As jy hierdie dinge kom los in jou lewe en los in ander mense se lewe, dis die spore wat ek en jy moet los. Toe ek besig is met hierdie voorbereiding, is ek besig met, ja, ek soek altyd 'n tema en 'n catchy phrase om dit te adverteer. Toe kom hierdie song van Elvis Blue by my op. Spore. En as jy eintlik gaan mooi luister na hierdie spore wat hy van sing, dan is dit eintlik so mooi wanneer hy sê, hy begin daar so, hy kry my op die pad waar die dromers loop, son oor ons skouers, ons oë vol hoop. Kom saam, dit is al wat dit kos. Ek en jy is gemaak om spore te los. Dan een van die verse deeltes, ek weier om te glo dat ons kleer verdof. Dat die dinge hier ons uit sal stof. Ons kan kies wat ons glo, ons kan kies wat ons dink. Ons kan kies hoe ons voel en hoe ons woorde klink. En sê hy weer, kry my op die pad. Die pad waar die dromers loop, son oor ons skouers, ons oë vol hoop. Kom saam, dis al wat dit kos. Ek en jy is gemaak om spore te los. Hy sê, kom saam. Jy kan net spore los as jy loop. Jy kan net spore los as jy beweeg. If you do nothing in life, you will have no impact. Maar ek en jy moet kies om geestelike vaders te wees. Ek en jy moet kies om hoop te hê. Ons kan kies wat ons glo, ons kan kies wat ons dink, ons kan kies hoe ons voel en hoe ons woorde klink. Ek en jy moet dit kies. En dan, as ons dit kies, kom ons doen dit. Vir ons eie kinders se onthaalwe, maar ook so, ons as geestelike leiers en vaders van ander rondom ons. Kom ons leef dit uit, spore van belofte en hoop, spore van groter spore, spore van liefde. Kom saam. En ek wil jou uitnooi, maar ek wil jou ook uitdaag. Kom ons los hierdie spore in mense se lewe. Amen, kom ons bid saam. Vader, ek loof U. Sê vir U dankie dat ons sommer net uit hierdie lewenslesse kan leer wat dit is om spore in mense se lewe te los. So baie keer word mense eintlik vertrap in die lewe deur verkeerde spore. Maar U wil hê dat ons moet spore van hoop, van 'n belofte, 'n spore van groter drome, groter spore vir ons kinders, vir ons geestelike kinders sal los. U wil hê dat ons ook hierdie spoor wat U in ons lewe kom los het van liefde ook so in mense rondom ons se lewe sal kom los. Vader, dit is die spoor wat ek kies om te trap. Vader, help ons om altyd deur reg te kies wat ons sê, wat ons dink, wat ons woorde is, wat ons optrede is om U te verheerlik. Yes, it is challenging to be a dad sometimes. But it's the most fulfilling thing to see your children grow according to the word of God. Here, dis wat ek bid.
dat ons sulke dads sal wees, maar ook sulke geestelike vaders en moeders sal wees vir die mense rondom ons. Ons neem hierdie uitdaging, hierdie challenge op en ons leef dit uit in die naam van Jesus. Amen en amen. Baie dankie. Dankie pastoor Dani, dit was so mooi en weet julle wat op pad hierna toe vanoggend, ry ek 'n ander draai. Op 'n manier kom ek op 'n ander pad wat ek normaalweg ry. En ek vra myself, maar hoekom het ek hierdie pad gery en dit vat langer? En dit kom by my op how we there yet. En toe Dani vanoggend sê wat how we there yet, dis so 'n borreling in my gees van die Heilige Gees wat net sy woord bevestig in my lewe. En ek wil vanmôre vir jou sê dads, we are not there yet. We are not there yet. Let's keep on going. Let's take the next turn. Let's make the next choice. Moenie opgee nie. Don't get stuck. Terwyl daar nog asem in ons longe is, terwyl daar nog 'n geleentheid is, maas, paas, terwyl daar nog 'n kans is, kan ons regmaak wat ons moet regmaak. Pastoor Dani, baie dankie vir die mooi boodskap. Julle, ek sê baie dankie vir almal van julle wat ons gejoin het vanoggend, die ouens online. Thanks. It was great. En hou aan hierdie week. Hou hierdie boodskap in jou hart. En kom ons los dit nie net nie. Kom ons maak 'n deel van wie ons is en wat ons wil doen in hierdie lewe, wat ons wil bereik. Ek wil dankie sê vir almal wat hulle bydrae gereeld doen. Thanks man, dit maak dit moontlik wat ons doen vanoggend. Dit gee ons 'n geleentheid om die woord van die Here buitekant toe uit te kry. En dan al die ouens asseblief, onthou volgende week en die ander ouens wat volgende week Sondag preek Doktinus. Dis reg. Volgende week Sondagoggend preek Doktinus. Boek asseblief, ons het net 50 plekke. En aan die van julle wat kom, onthou julle maskers, onthou om by die deure in te sign en alles. Hê 'n geseënde week. Dankie pastoor Dani. Vrede vir julle almal. Die collecte en dit sal ons by die deure opneem. Soos julle uitgaan, kan julle net daar ingooi. Hê 'n geseënde week. Vrede vir julle. Dankie. Jy al ooit gevoel, jy wil oor begin op 'n ander plek, 'n nuwe lied gaan sing. Wil jy al ooit dinge achterlaat, net jou oë te knyp en droom en waar? Kry my op die pad, die pad, waar die drome sloer, die son oor ons skouwe, ons oor vol door. Kom saam, dis al wat dit kom, ek en jy is gemaakt.
gevoel, jy wil oorbegin. Op 'n ander plek 'n nuwe lied gaan sing.